Môre julle, het is weer Tannie Lillian wat met julle praat. Ek is so blij dat julle vanochtend weer saam met my gaan luister na een baie speciale story. In vandagse story vertel ek vir julle van een keer waar Godse mense in die woestijn was. Hulle was op pad na een baie mooi land waar hulle baie gelukkiger sou bly as in Egypte waar hulle slawe was. Maar voordat ek vir julle die story vertel, kom ons sing eers weer 'n liedjie saam. Laat ons skyn vir Jesus met 'n helder glans, skitter soos die sterre aan die hemelkrans. In die donker wêreld skyn dan skyn, jy in jou klein hoekie en ek in my. Laat ons skyn vir Jesus met 'n helder glans, skitter soos die sterre aan die hemelkrans. Ek weet nie wie van julle weet hoe lyk 'n woestyn of was dalk al selfs by 'n woestyn nie. 'N woestyn is 'n plek wat baie droog is. Daar is nie altyd water nie, en daar is nie altyd kos nie, maar daar is baie sand. En dit is waar God se mense was. In die woestyn tussen al daai baie sand, besig om te trek na 'n beter land toe. Maar wat God se mense in daardie woestyn moes leer, is God kan ook sorg in 'n woestyn. God het vir die Israeliete gesê: "Trek deur die woestyn en ek gaan saam met julle. Ek sal julle na 'n baie mooi land toe vat." En toe het die Israeliete getrek. Elke dag het hulle net verder deur die woestyn getrek. En elke dag moet hulle eet. Maar die kos wat hulle saamgevat het, word al hoe minder en minder. En toe, op 'n dag, is al die kos op. Daar was nie meer 'n krummeltjie brood oor nie. En dadelik was hulle baie kwaad. Hulle het vergeet dat God gesê het dat hy vir hulle sal sorg. Hulle vra nie eens dat hy hulle moet help nie. Hulle begin net te kla. Hoekom moet ons deur die ou sandwoestyn trek? Waar gaan ons nou kos kry? Ons is honger. Hulle het van God vergeet, maar God het nie van hulle vergeet nie. En hy sê toe vir hulle: "Ek weet, julle kan nie hier in die woestyn brood bak nie, maar ek sal sorg dat julle brood kry." En God se mense, wat ons die Israeliete noem, het gewonder: "Maar waar sal God dan nou brood vandaan kry? Hier is dan niks in die woestyn om jou brood te bak nie." Die volgende oggend, toe hulle vroeg wakker word, kyk hulle so om hulle rond. En oral waar hulle kyk, sien hulle klein korreltjies rond lê. "Wat kan dit wees?" wonder hulle. "Dit is manna, die brood wat God vir julle beloof het," sê Moses. "Julle moet elke dag van hierdie manna optel en dan kan julle dit eet." Elke oggend staan die mense vroeg op en die kinders help hulle om al die korreltjies manna op te tel. En daar was elke dag genoeg gewees dat hulle almal hulle maagies vol kon eet. So het God elke liewe dag vir hulle gesorg. Vir al die groot mense en vir al die kinders. En daardie dag het hulle geleer dat as God beloof om vir jou te sorg, dan sal hy, want God kan enigiets doen. Maats, God sorg elke dag, ook vir elkeen van ons, net soos wat hy vir sy mooi mense in die woestyn gesorg het. Hy gee vir elke kind 'n groot mes om na hulle te kyk. 'N Mamma of 'n pappa, of 'n ouma of 'n oupa, of 'n tannie of 'n oom.
iemand wat hulle kan versorg. Hy help die groot mense om te weet wat is die regte besluit om te maak. Ook stuur hy ander mense om ons te help. Wanneer ons dalk nie kos het nie, dan kan die kerk ons help en vir ons kos gee. Of dalk 'n ander oom of tannie wat meer kos het as wat hulle kan gebruik. Net soos wat God vir ons elkeen sorg, kan ons ook vir mekaar sorg deur mekaar te help. Ons het ook gepraat oor hoe ons mekaar help as ons vir mekaar lief is. Dit is belangrik dat ons mooi saamwerk en mekaar help. So dink 'n bietjie, wat kan jy in hierdie week doen om in die huis te help? Miskien kan jy 'n bietjie help kos maak, of jy kan ook help as hulle in die tuin werk, of jou eie klere optel of jou bed opmaak. Maar weet dat as jy in hierdie tyd dalk bang is of wonder wat gaan gebeur, dat jy kan weet dat God vir jou lief is, dat God sal sorg dat jy alles het wat jy nodig het, en dat God vir die groot mense sal help om die regte besluite te kan maak. Kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Dankie Here, dat ek kan weet dat U vir my sorg. Dankie dat ek genoeg kos het om te eet en groot mense het wat na my kyk en vir my lief is. Here, sorg ook asseblief vir die mense wat dalk nie nou genoeg kos het om te eet nie. Help my dat ek die mense wat saam met my in die huis bly ook sal help en dat ek saam met hulle in hierdie tyd sal werk. Dankie dat U vir my lief is en dat ek weet dat ek nooit alleen is nie, want U bly binne in my. Amen. Dit was baie lekker vir my vanoggend weer met julle te kon gesels. Ek hoop dat julle 'n lekker dag sal hê en dat met julle alkeen nog baie goed gaan. Totsiens.